leuk om hier te wees in Beaufort West tussen die follies. En ek glo ons gaan die naweek baie geniet. So ek sê baie dankie vir die follies en die organisers vir die Is jy happy om in Beaufort te wees? Ja, nee, ik wil gewoon een lekker tijd hier in Beaufort doen. Ik denk het gaat een fantastische tijd wees, want het is de eerste keer hier in Beaufort geweest met de reunie. So ik zie het dan. Dit is onze burgemeester van de districtsraad. Zij vertegenwoordigen 7 dorpen vertegenwoordigers. Zij zal onze woord verwelkom doen en die nodige grafies op bijna. Goedenavond allemaal in woorden. Dit is een voorrecht om zoveel mensen te zien en allemaal onderwijzers. En ik denk ons hier met een hoeveelheid wijsheden dat ons hier heeft, dat voor ons geleid wat jonger is. Ik zelf denk allemaal wat ik zit is over als dat is. Ook bij die onderwijs heb gekomen, 30 jaar in onderwijs gewerkt. Toen kom ik in de politiek in. Dit is waar ik gekomen en is centraal Karoo als burgemeester. Goedenavond aan al die follies. Julle sal nie besef hoe pragtig dit is. En baie van julle hoeveel jare in die onderwijs agter die rug en jy bent nog so mooi jong. Vanaand het ek 'n boodskap vir julle. En die boodskap kom uit een van my geliefde psalms uit. Psalm wat sê, die Here is my lig en my heiland. So wie sal ek vrees? Die Here is die toevlug van die lewe. Vir wie sal ek bang wees as kwaaddoeners neer my nader kom om die vrees te eet? My teëstand as ek my vyande stryd aan hulle sê ontvang. Ek gee later oor aan die probeerskool Probees om hulle eten op ons te probeer. Dankie vir die feit dat julle niks kon sien het om na Beaufort West te kom. Prou! Bietjie swakker. Prou! Follies, goeienaand. Ek kan nie baie lang van die tyd in beslag neem met die ding, ek sien die so lekker dans, wie sal het vanavond in plaats van de DJ moet ik erg doen, maar voor je betalen. Ik wil aansluiten bij wat meester Koen zei. Wat ik ook in de Bijbel is een naam ik ook draag. Op de stadium zei, met bij God spring ik voor een meer, met bij God heb ik op een stoel. En dat is wat ons voor is. Ik wil vir u sê baie dankie dat u vanavond een groot getal opgekom. Kom ons geniet wat die Karoo mense op ons vanavond gaan voorsit. En ek glo ons gaan dit geniet. Ek beloof vir julle, ons gaan dit geniet. Baie dankie.
kan allemaal staan. En ons druk nie meer drum. Mijn naam is Jan. Janine en Rosemary. Ons ander gids, Gregory, is nou nie hier nie. En eerstens wil ek van die geleentheid gebruik maak. Die Here het ons veilig hier aangebring. Amen. Sonder hom is ons niks. Ons gaan hierdie dag ook in sy naam begin. Is toch so belangrik. Want het is net genade wat ons gebring het tot hier toe. Dat hy my so lief het, is wonderbaar. Het is wonderbaar vir my. Dit was my definitief die eerste keer. Ek het al baie by die park gery op die N1 pad. Maar om vandag hier fisies te gewees, was nogal 'n groot belewenis. Hoe maak ek hom nie? Het jammer dat dit vol is, man. Ek weet nou hoe dit was daar. Was het daar onder by die interpreter center? Oh nee, dit was baie, ek het dit baie interessant gevind. By die interpreter. Baie interessant. Ja, dit is hier reël. Kom so met bietjie soek. Nie wat sou soek aan gedruk. Hier reël. Ek hoop ek was dit vergeet. sisters. God is good. All the time. Inderdaad, die Here is goed, broers en susters. Ek wil van die geleentheid gebruik maak in die eerste plek om vir die VGK die ark
Beaufort Wes baie dankie te sê dat hulle vir ons die ruimte vandag gegee het om die volleydiens hier in die Beaufort Wes ak, soos ons hom ken, te kan aanbied. Volleys, gemeente, dominee, is 'n oud voor. Ek het gewonder, maar hoe dat staan, die man met die toga oor die lap. Is 'n oud voor. As het Slim Meili 'n oud voor. Hierdie Pieters 'n oud voor, manne wat predikante geword het. Ek wil vir hulle voorspoed toewens in die taak wat hulle opgeneem het. Dit is moeilik om mense te lei. Dit is moeilik in hierdie tyd om ander mense te bemoedig as jy self soms deur challenges gaan. Maar mag die Here ook vir julle wonderlik seën op die pad vorentoe. Baie dankie. Geliefde broers en susters, ek het nou my toga uitgetrek. Uit erkenning en ter viering van my kom vandaan, as 'n volley om die woord van die Here te verkondig. Nou is ek nie meer dominee Deelman nie, nou is ek oud voordeel. Geliefdes broers en susters, wanneer ons die seën van die Here ontvang, kan ons die tweede ronde speel met die woorde: voortaan is dit Jesus, ja Jesus alleen. Ontvang die seën van die Here, die game is oor en wanneer het uitgaan, is die nuwe game. Die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en aan julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en aan julle vrede gee. Sy fluitjie het geblaas. Amen. Amen. Dit was baie jare. Baie jare en ons het lekker Beaufort Wes ons as mooi. Dit was fantasties. Dit was fantasties maar goed. Ons kom weer volgende jaar. Baie dankie Beaufort Wes. Het was baie aangenaam die reunie. Maar al die DJ het regtig my hart gespeel. Ek het die hele aand op die foto gebly het. En die fotograaf was hy ook. Baie lekker, my heel eerste keer. Ek gaan weer kom. Baie dankie Beaufort Wes. Julle reëlings en alles, dit was fantasties. Geniet dit. Almal tevrede die kant. Die mense wat sê hulle afgeskep. Ons is hoogs tevrede met die behandeling wat ons hier gekry het. Ons waardeer dit Beaufort Wes. Ek sê wow. Beaufort is dit was 'n fantastische naweek. En ja, wat my opgeval het in die plek was die nederigheid van die mense. Vriendelijkheid, ek sal enige tyd weer Beaufort Wes staan. Dit is 'n goeie naweek, baie lekker om te wees. En dit versterk dit baie elke jaar met baie lekker geweest. Groot huis en jammer naweek. Ag maar dit was fantasties. Die naweek was net te kort. Dit is so jammer as volleys by mekaar kom.
Mensen gaan niet elkaar zo. Ons kan niet die vader danken. Baie lekker. Was het daar weer? Fantastisch. Was het klaar? Ja, klaargepraat. Het was heerlijk. Baie dankie vir die eerste volle materialen. Dit was baie aangenaam. Dit is mijn eerste die wat ik bij gewonnen heb. En verzekeren kan dat ik nooit meer mis. Dus baie dank voor de naam. Oké, hier, Marius, dat was baie fantastisch geweest. Natuurlijk baie speciaal geweest. Omdat het bij hometown was en omdat het na een lang tijd weer voor een volle naweek daar het misschien zo missen. En vooral om het te kon delen met zulke fantastische mensen wat die oor die naweek samen met die kon vieren. Goedemorgen, Follies. Ik wil net voor jullie zeggen, het was een vreugdevolle naweek. Ik denk dat er een rug boven wordt. Dank je voor wat jullie ons aangebied hebben. Ja, ga nou. Ik wil net voor jullie zeggen, volgende gaan ik jullie lekker weer. Yes, hier komen wij nou. Lekker weer. Robinson, lekker weer. Yes, zien jullie daar. Almighty God, we bow before your throne. We bless your name, Almighty God. We bow before your throne. Lay ons nie in versoeking, maar verlos ons van die bose. Want U is die rug en die sterkte en die Here. Verheerlijk en Here. You're gonna leave me. But the way you look in your eyes, I can tell you by the way you hold me darling. And it won't be long before it's bright.